Goeiemôre kinders. Ek hoop dit gaan goed met allemaal. Ons het nou geluister na Dani Botha se mooi liedjie Wenners. Ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor aanhouer wen. Nou in Jakobus 1 vers 12 staan daar: Gelukkig is die mens wat in moeilike tye volhard en aanhou. So 'n persoon sal die ewige lewe as oorwinningskroon ontvang. Nou die Griekse atlete het in die Bybelse tyd 'n oorwinningskroon gekry van olyftakke wat hulle in Griekeland kotinos genoem het. Die kroon was soos 'n sirkel of partykeer soos 'n hoefyster en dan het hulle die kroon oor sy kop gesit as hy gewen het in die atletiek of in die sport waaraan hy deelgeneem het. Julle geweet Noag het 120 jaar plus minus aan die ark gebou. En in die proses beweer die geleerde mense, moes hy 14.000 bome afkap om daai hout in die hande te kry om die ark mee te bou. Hy het nie na 10 of 20 of 30 jaar moed opgegee en gesê nee, ek kan nie verder nie, dis net te erg. Nee, hy het aangehou. En op die ou einde is net hy en sy gesin se lewe gered toe die groot vloed gekom het. Nou 'n klein kindjie kan nie dadelik sy skoene vasmaak of 'n eierbak of tee maak met die warm ketel nie. Nee, dit vat tyd en weer probeer en oefen en herhaal. As jy die hoogste berg op aarde, Mount Everest, wil uitklim, moet jy uithou en aanhou en oefen voor die tyd. Jy klim en klim 8849 meter boontoe. Dis amper 9 kilometer wat jy in die lug opklim en hoe hoër jy klim, hoe dunner word die lug en is ijskoud. Net die aanhouers kom bo uit, ouens. In Matteus 24 vers 13 lees ons: Elkeen wat volhard wat aanhou sal gered word. Dit beteken, as ons Jesus dien, moet ons aanhou tot aan die einde van ons lewens. Jy het al gehoor van Wade van Niekerk. Hy is 'n blitsvinnige atleet van Suid-Afrika, wat in 2016 in die Olimpiese Spele in Rio, Suid-Amerika, die 400 meter resies gewen het. En hy het 'n nuwe wêreldrekord opgestel. Die mense het gesê, dis onmoontlik. Jy kan nie die 400 meter onder die 44 sekondes hardloop nie. En hy het 'n goue medalje en 'n wêreldrekord gewen en opgestel. Want hy het aangehou, dit het jare en jare se oefening gevat. Harde oefening. Die aanhouer wen. Die van julle wat al die TV-program Survivor gekyk het, weet, hulle kyk wie kan die langste uithou en oorleef op 'n eiland. Die mense wat die langste aanhou, hulle wen op die ou einde. Jy het seker al 'n speletjie gespeel waar jy en jou maats of jou broers en susters kyk wie kan die langste op een beentjie staan of wie kan die langste op sy hande staan of op sy kop staan. Die aanhouer wen. Niks is maklik nie, kinders. As ons enige iets nuut wil aanleer, dit vat wilskrag en dit vat uithou vermoë en dit vat opoffering en dit neem tyd. Die atlete wat wil wen, moet spesiale kos eet. Hulle kan nie in die aande uitgaan nie, hulle moet vroeg gaan slaap. Hulle moet baie oefen om fiks te bly in die gimnasium dag na dag om miskien een of twee keer aan die Olimpiese spele deel te neem. Dis die persoon wat aanhou probeer wat dit eind uit reg kry, wat die beloning kry, wat die medalje kry of wat die kroon kry van blare. Ouens, dit gaan partykeer moeilik. 'N Mens is partykeer moeg of jy's moedeloos of jy's hartseer of jy's kwaad. En jy's nie lus om aan te hou met 'n ding nie. Jy's net moeg. Nou lees ons in Filippense. Ek kan onder alle omstandighede regkom deur Jesus wat my krag gee om aan te hou. Ek vergeet dit wat agter my lê
en strek my uit naar dit wat voorlee. Ek jaag wenpaal toe, naar die hemelse prijs, wat God aan my gee, omdat Christus dit vir my wil gee. Onthou, Jesus het vir ons aan die kruis gesterf. As jylle met vakantie gaan, sê nou maar Durban toe. Gaan jou pa nie halfpad omdraai en sê, ach man, ek is nou moeg gery, ek ons gaan terug, dis te ver. Nee, hy hou aan moet ry en ry, tot jylle die see sien, en dan klap allemaal hande en skree, die ou wat eerste die see gesien het, want jylle is bly, jylle het jylle eindpunt bereik. Kom ons moedig mekaar aan, ouwens. Jylle al gesien, as jylle atletiekwedstrijd het, die dirigente en allemaal het vlaggies en pompoms, en ons moedig die mense aan, die atlete aan, om oor die wenpaal te gaan, ne? Kom ons help mekaar, kom ons bid vir mekaar, kom ons moedig mekaar aan, om te kan aanhou om kinders van God te wees. Kom ons hou aan, om wennerkies te wees, ouwens, vir Jesus. Mooi bly, en baie sterkte, kom ons bid saam. Dierbare Hemelse Vader, ons sê vir die baie dankie, dat U ons nooit verlaat, of begewe nie. Gee ons die krag om aan te hou, tot die einde, dat ons oor die wenstreep kom. Dankie Here, in Jesus naam. Amen. Mooi bly ouwens, onthou om wenners te wees.